1, 2, 3, 4. Dankie dat jy saterig aan die show by my huis gekyk het. En die foto's van mense en die video's wat julle gedoen het terwyl die show aan was. Elkeen wat vir sy vriend laat weet het, daar is 'n vertoning om te kyk by my huis. Baie dankie, ek waardeer elkeen van julle. Saterdag aand 5:00 doen ek weer 'n show. Dit is 40 minute R40. Sal jy asseblief die advertensie wyd sprei? Ek gaan binnekort die WhatsApp TV se advertensie share. Dan kan jy solank jou kaartjie koop en dan is ons 'n vol huis. Dit was lekker om die saal vol te kon maak saterdag aand saam met julle. Baie dankie dat ek my talent kan deel met julle Suid-Afrika. Sien julle saterdag aand. Sien julle saterdag aand. Thank you very much. Thank you, ladies and gentlemen.